Dit is Sondag voor Paasnaweek. En dit het my laat dink aan die aand voor Jesus gekruisig sou word. Toe hy die laaste maaltyd saam met sy disippels gehou het en hy geweet het wat op hom wag. Leer dit vir my en vir jou iets oor sy karakter en iets wat hy wil graag hê ek en jy ook moet weet, maar ook moet toepas in ons lewe. So ek wil gou vir jou teksvers lees vanoggend, juis in sy laaste gesprek wat hy gehad het die aand voordat hy gekruisig was. En ek wil vir jou lees in Johannes 14. En jy ken daai gedeelte waar hy in gesprek met sy disippels was, maar in hoofstuk 14 vers 1 sê hy die volgende: Moenie ontstel wees nie. Hou net aan om God te vertrou en hou ook aan op my te vertrou. En dit is, het hy hierdie woorde gesê net nadat hy geopenbaar het wat met hom sou gebeur en wie hom sou verraai en hom verloon het, sê hy vir hulle, moenie ontstel wees nie. Hou net aan om op God te vertrou en hou ook aan om op my te vertrou. So, die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, juis in hierdie tyd net die aand voordat hy sou sterf, wat het Jesus geopenbaar oor sy hart in die laaste boodskap voor sy dood? En iets is baie interessant en kenmerkend wat hy hier geopenbaar het vir my en vir jou. Jy wat ons moet kan toepas in ons lewens elke dag. Want hoe lyk so 'n boodskap die aand voor Jesus weet hy gaan verraai en vermoor word? Dink 'n bietjie, hoe sou jy opgetree het? Hoe sou jy gereageer het as jy geweet het jy sou die volgende dag onskuldig gevind word en ter dood veroordeel word? Hoe sou jy opgetree het? Hoe sou jy gereageer het teenoor mense en juist mense die naaste aan jou en teenoor jouself? Hoe sou jy gemaak het? Ek dink in die menslike natuur sou ons optrede die volgende gewees het. Ons sou reg en geregtigheid gesoek het. Ons sou teen die onkundiges en opgestaan het en ons hele stellings en oortuigings verdedig het. En dit laat my so dink in die tyd waarin ons leef, juis in die sosiale media, hoe mense so graag hulle standpunte en hulle oortuigings en hulle opinies so sterk verdedig en afdwing op mense om hulle punte te bewys. Maar dis nie wat Jesus hier gedoen het nie. Hy was nie een van reg en geregtigheid nie. En hy het nie gestaan teen die onkundiges of sy verdediging van oortuigings afgedwing nie. Hy kon, as hy wou, die hele army afgebring het na die aarde toe, om al sy teestanders en almal wat iets teen hom gehad het om vir hom wou doodmaak, teen kon staan of selfs te verdelg het, maar hy het nie, want hy weet, hy moes 'n prys betaal het vir my en vir jou. Hy het geweet dat hy hierdie pad moes gestap het, sodat daar vir my en vir jou oorwinning kon wees, sodat daar vir my en vir jou verlossing kan wees. En daarom sê hy vir hulle, vertrou God, vertrou my, want daar's 'n plan. Daar's 'n groter prentjie as net dit waaraan ek en jy partykeer vaskyk. Selfs in die tyd waar die wêreld so die mekaar lyk, waar dinge lyk of alles net nie in plek is nie, is daai die woorde nog steeds vandag kragtig. Vertrou God, vertrou my. So hierso was 'n
boodskap eerder van bemoediging. En is 'n boodskap wat vir ons sterk beklemtoon in hierdie gedeelte dat God is met ons. En hy sê, en hy beklemtoon dit deur vir hulle te sê dat hy stuur 'n ander trooster wat die Heilige Gees is, wat saam met ons is, wat vir ons vertroosting, bemoediging sal gee. Dis 'n boodskap van hoe lyk liefde. Dis 'n boodskap van om in God geanker te bly. En hy laat my dink wat hy juist daar sê, dat ons die lote is wat in die wynstok ingeënt moet word. Dat ons hele afhanklikheid, ons hele lewens bestaan afhanklik moet wees van God en geanker moet wees, standvastig, juis in 'n wêreld wat die mekaar is, en dalk in jou lewe, wat nie vandag so wonderlik lyk op hierdie stadium nie, bly geanker. Hy wys ook hier, hoe ons moet bid, want hy bid vir sy disippels, maar daai gebed het nog steeds 'n kragtige effek ook in ons lewens vandag. Dit is hoe Jesus opgetree het. So wat leer ons uit Jesus se laaste boodskap aan die disippels, oor wie hy werklik is? En die boodskap wat hy vir ons leer is dat hy is betroubaar. Hy is altyd daar vir ons. En hy, dit wat hy gesê het, hy doen, doen hy. Al is die taak hoe moeilik, want dit het sy lewe gekos, sodat ek en jy vandag kan lewe. Maar hy het dit gedoen. En hy het nie uit woede en uit reaksie opgetree nie. Nee, hy was het karakter getoon, juis in 'n tyd wat daar van hom verwag was om te wys wie hy is. Het hy op die regte manier en ten spyte van wat op hom wag, het hy andere bemoedig en opgelig, was hy daar ten koste van. Dis wat hy vir ons gewys het. Maar juis in dit verwag hy van ons om ook in tye van nood, in tye van reaksie, in tye van mismoediging, in tye van doodsgevaar, reg op te tree, en my karakter op te tree, want die karakter waarmee ek en jy optree, en die manier hoe ek en jy reageer, is nie vanuit ons emosie, en vanuit ons sondige karakter nie, maar vanuit sy karakter, vanuit sy standvastigheid, want die woorde van vertrou my bly nog steeds vandag standvastig in ons lewens. Daarom, juis die Sondag voordat ons Paasnaweek gaan vier volgende Sondag, volgende Vrydag, moet ons hierdie gedagte in ons hart hê van ek kan God vertrou. Hy het homself al bewys. Hy het gewys wie hy is. Hy het vir ons gewys dat ons hom kan vertrou. So ek wil vandag jou uitnooi om God te bly vertrou. Maar jy as Christen karakter te toon, nie vanuit die vrug van jou sondige natuur uit nie, maar uit die vrug uit van God wat in ons is. En daardie vrug moet ons dra en wys aan die wêreld. Want ons sondige vrug wat ons kan produseer is sleg en vrot. Maar die vrug wat ons kan wat ons moet produseer vanuit God uit met die hulp van die Heilige Gees is soet. En is dit wat die wêreld moet by my en jou moet eet. So ek nooi jou. Vertrou God, vertrou Jesus. En sien wie hy werklik is
en wat hy gedoen het vir my en vir jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons op die vooraand van Paasfees kan staan, waar ons weer herdenk aan dit wat Jesus vir ons gedoen het. Help ons om u te bly vertrou, om ook sterke karakter te toon as Christen en nie te vou in my sondige karakter van verdediging en woede en selfverdediging nie. Nee, maar dat God se krag my sal dra elke dag. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.